Nou 99.9% van die kinders van God op die aarde is in daai toestand. Daar's geen inligting nie vir na die dood nie en hulle is hopeloos en dan vrees jy die dood. Jy kan sien mense wil nie doodgaan nie. Hulle wil aanhou lewe en lewe en lewe en lewe en hulle drink pille en hulle sien die dokter en jy moet net nie doodgaan nie want wat gebeur na die dood? Ek weet nie. Ek is hopeloos. Ek het nie hoop vir na die dood nie. Ek moet nie doodgaan nie. En dis die ene, vrees. En die ander gevolg is ontkenning. Dan neem ek sommer van my godsdienst aan, soos die religie, en sê, maar ek gaan dood soos 'n hond. Daar is die lewe na die dood nie. So ek het nie inligting nie, maar maak my dit op, net om bietjie hierdie bangheid die binnenkant te daag, vertel ek myself stories. Maar daar is nie hoop vir na die dood nie. En ons gaan nou een voorbeeld sien van nog iemand wat so was. Dit leer ons in Prediker, 9 vers 4, en dis iemand wat baie bekend is, Prediker 9 vers 4. Jy weet die Prediker geskryf? Meneer Salomo, kom ons kyk wat sê hy. Hy sê, want solank as iemand by al die lewendes behoort, is daar hoop. Want die lewendige hond is beter as die dooie leeuw. Want die lewendes weet dat hulle moet sterwe, maar die dooies weet glad niks nie. En hulle het geen loon meer nie. Want hulle nagedagtenis word vergeet. En dan sy gevolg, gaan dan heen, eet jou brood met vreugde, en drink jou wijn met 'n vrolike hart. Tot slot som hierso, hy het geen inligting gehad, Salomo het geen inligting gehad, van na die dood nie. Dis wat hy sê, en hy was hopeloos. En wat was sy gevolg? Hy sê, gaan heen, gaan eet jou brood en drink jou wijn, en lewe, want as jy dood gegaan het, dan is jy dood. Maar was hy reg? Nee, hy was verkeerd. Hy het nie regte inligting gehad nie, en daarom was hy hopeloos vir na die dood. Toe Salomo het nie hoop gehad vir na die dood nie, want hy het geen kennis gehad nie. Hy ongeredde het ook nie hoop vir na die dood nie. Hoekom nie? Want hy het ook nie die kennis nie. Sodra hy egter wedergebore word, verander sy toekoms en sy hoop en sy optrede. So daai toestand van Salomo is die toestand van enige iemand wat God nie ken nie, iemand wat nie wedergebore is nie. Hy het nie hoop vir na die dood nie. Hy vrees die dood. Ek moet net nie dood gaan nie. Ek moet vasklou aan hierdie lewe, want 'n lewende hond beter as 'n dooie leeu. Nee. Solank as ek lewe, is ek nog in my bewustsein, maar as ek dood gegaan het, is dan nie meer bewustheid nie. Maar dis nie die waarheid nie. En enige ongeredde is nou ook in daai toestand. Maar sodra hy by wedergeboorte uitkom, as hy kennis kry, dan verander alles. En dan het hy hoop. Wat is? Die ewige lewe. So hierdie lewe gaan nog aan soos dit is, maar vir hierna is daar hoop.